Goeiemôre. Ek hoop dat dit met jou goed gaan op hierdie maandagmôre. Ek hoop jy het lekker gerus en jy's gereed vir hierdie nuwe dag. Nou, as daar iets is waarvan ek nogal baie hou, is dit vrugteslaai. Vrugteslaai met roomys, vrugteslaai met vla of met room, lekker yskoue vrugteslaai. En toe dit so warm was, so 'n paar weke terug, het ons vrugteslaai geëet, want dit is iets lig en is verfrissend en ja, maar vrugteslaai het 'n geheim. Vrugteslaai kan nie net van appels en van pere en van piesangs wees nie, want dan is dit nie vrugteslaai nie. Nee, daar moet 'n hele kombinasie wees. Jy weet waarvan ek praat. Daar moet 'n bietjie appel in wees, en daar moet 'n bietjie perskes in wees, en 'n bietjie pruime, en 'n bietjie berries, en al die soorte vrugte wat daar is, moet daar 'n bietjie van dit alles bymekaar wees, heerlik gemeng, en dan gooi ons vrugtes sous daaroor en dan eet ons dit saam met roomys. Want vrugteslaai is nie net vrugteslaai wanneer daar een of twee vrugte in is nie. Nee, daar moet 'n mengelmoes in wees, daar moet ietsie van alles in wees. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Galasiërs 5:22 sê so mooi, hy sê, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Dit praat daarvan dat ek en jy die vrug van die Gees moet hê. En luister mooi na die woord. Hy sê dis die vrug. Nie die vrugte nie, die vrug. Met ander woorde, ek en jy moet net soos die vrugteslaai ietsie van alles in ons lewens hê. Anders het ons nie die vrug nie. Daar moet 'n bietjie liefde in ons wees, 'n bietjie blydskap, 'n bietjie vrede, 'n bietjie lankmoedigheid, 'n bietjie vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En wanneer ons al hierdie dinge binne in ons bakkie het, dan het ons die vrug van die Gees. Nie altyd so maklik nie. Nie altyd so maklik wanneer jy die wêreld ingaan en vanoggend opgestaan het en met 'n goeie hart en 'n goeie bedoeling die dag instap nie. Want jy gaan getoets word vandag om te kyk of het jy die liefde wat Jesus het in jou. Of het jy die blydskap in jou ten spyte van die storms en die omstandighede? Het jy vrede wat alle verstand te bowe gaan? Is jy lankmoedig met jou medemens en is jy vriendelik met daardie persoon wat jy vandag die eerste keer ontmoet en wat jy nie eers ken nie? Het jy goedheid in jou om daardie persoon wat jou nodig het vanmôre saam met hom die ekstra myl te loop? Is jy getrou? Getrou aan dit wat God aan jou toevertrou het? Is jy getrou met dit wat God wil hê jy moet vandag ook doen? Is jy sagmoedig? Het jy 'n sagte hart in 'n woeste die mekaar wêreld? Maar meeste van alles, het jy selfbeheersing om te kan nee sê, om te kan ja sê en om te doen dit wat die Here van jou verwag. Want as jy net iets het van die vrug, dan het jy nie vrug van die Gees nie. Jy moet alles hê. En wil ek vanmôre saam met jou bid dat ek en jy vandag die vrug van die Gees in ons lewens sal openbaar. Here, help ons vandag om ons vrugteslaai ten volle te kan kry. Nie net ietsie nie, maar van alles, sodat ons kan word soos wat U oor ons droom. Amen.